Goeienaand, ek moet gou 'n video maak van heel klomp mense het nou al gevra watter state is rooi state en watter state is blou state. Vir die wat nie weet wat dit beteken nie. Die rooi state is die waar die Republicans, mense soos konservatief soos ons, bymekaar is en die blou state is die Democrats, baie meer liberal mense. Hulle is meer aan die liberal kant, die Democrats. So mense wil graag weet. So ek gaan dit nou maklik maak. Omdat daar is 50 state in Amerika. Ek gaan die blou state noem. Dan moet jy weet die res is almal rooi. Want die meeste state is rooi. En die meeste van die binnekant van die middel van die land is rooi. Bloedrooi. En dan ekskuus. Die ooskus en die weskus is waar jy die blou state kry. En dis waar die liberals bly. Nou jy sal verbaas wees dat dis die kleiner hoeveelheid state, maar daar's amper ekskuus, daar's amper net soveel Democrats as wat daar Republicans is. Maar hulle is gekonsentreer op plekke bymekaar. En dit beteken nie dat 'n rooi staat nie Democrats het nie of 'n blou staat het nie Republicans nie. Dis maar net die oorgrootste meerderheid voters in daai staat. So as ons gou kyk na die blou state, die ooskus, is Virginia. Van Virginia af op en die kus op, teen die ooskus op. Virginia, Maryland en Delaware. En dan op dan New Jersey, New York, Connecticut, Rhode Island, Massachusetts, Vermont, New Hampshire en Maine. Dis die ooskus. Die noordooskus op. In die middel van die land, Illinois, daar waar Chicago is, en dan Minnesota. En dan in die middel van die land in die westerse kant, New Mexico en Colorado, en dan die hele Weskus, California, Oregon en Washington. That's it. Dis die blou state. Die res is almal rooi. Okay, Hawaii, ek het vergeet van Hawaii, maar dis nie inland nie, dis Hawaii se blou. Alaska wat afgebreek is, wat ook apart van die is rooi. Die res is almal rooi. Praat ons nou van begin suidooste, Florida, Georgia, South Carolina, North Carolina, Tennessee, bloedrooi. Kentucky, Alabama, Mississippi, Louisiana, Arkansas, Missouri, West Virginia, Ohio, Pennsylvania, Indiana, Michigan, Wisconsin, Iowa, Missouri, het ek gesê, Texas, Oklahoma, Kansas, New sorry man, Nebraska, South Dakota, North Dakota, Wyoming, Montana, Idaho, Utah, Arizona, Nevada, Alaska, almal blou, sorry, almal rooi. Nou vat jy Tennessee byvoorbeeld. Tennessee, uit die hele staat van Tennessee is hy 65%, meer as 65% rooi. Die blou is gekonsentreer in Memphis en Nashville. So Memphis en Nashville is blou cities of blou, ja, counties uit Tennessee. As jy 'n idee kry van die counties. Nou die hele land, plekke soos Minnesota. Minnesota is blou, maar is net blou. Colorado is blou ook net. New Mexico is blou ook net. Maar dan is daar ook rooi state soos Arizona en Nevada wat net rooi is. So jy kyk wat hulle wat so mix, so halfte is. Maar die Bible Belt, Texas, Oklahoma, Arkansas, Louisiana, Mississippi, Alabama, Tennessee, Kentucky, Georgia, South Carolina, Florida, noem daai die Bible Belt. Daai is baie rooi, baie conservative mense. So as jy nou Amerika toe kom op die refugee program. Dit beteken nie as jy in 'n blou staat gaan, jy gaan noodwendig in 'n sleg staat wees nie. Daar's baie nice plekke oralste in die land, daai blou state. Dit beteken net dit gaan bietjie duurder wees, want die blou state is geneig om meer tax te charge op goederes. Dis hoekom dinge duurder in die blou state is. Maar ook dan bygesê, as hulle bietjie meer tax en goed charge, is hulle basic income gewoonlik bietjie hoër. So. Gebruik hierdie inligting. Wat jy kan doen, is jy gaan na die 2024 election map toe op Google, 2024 election map, en dan per party of so, dan sal hy vir jou wys wat is rooi, wat is blou. Dan kan jy sommer 'n idee kry as jy nou. En as jy gaan ook, as jy in die staat is waar jy is en stel jy hom na counties toe, dan gaan jy sien hoe jou staat waar jy is, die counties verskil ook in die election map. Watter counties is rooi en watter is blou uit 'n staat uit. So hopelik help die inligting vir julle. As ek byvoorbeeld net op Tennessee is, die enigste twee blou counties in die hele Tennessee is by Memphis en Nashville. Die hele res van Tennessee is rooi. So dit is 'n idee wat dit jou kan gee. En dan selfs soos Kentucky, daai plekke. Louisville en Lexington, enigste twee blou state, counties, die res is alles bloedrooi. Dit gee jou maar net 'n idee. So enige vrae kan julle my onder sit. Geniet die dag verder.